Stel jou voor dis belastingtyd. Jy het meer as 60 fakture van die afgelope jaar in een gemors van 'n leer. En jou boekhouer wil dit netjies hê in 'n spreadsheet gesorteer per maand. Hoeveel uur gaan dit jou nie kos nie? In die vorige video's het ons gepraat oor wat Cowork is, die konsepte verduidelik en dit op jou rekenaar opgestel. Vandag hou ons op praat en ons kom by die dade. Ons gaan ons eerste regte taak delegeer en jy gaan sien hoekom mense sê dis soos om 'n nuwe werknemer te kry. Teen die einde van hierdie video het jy 60 fakture outomaties in 'n Excel spreadsheet en in 'n maand per maand folders gesorteer. Dit is die wow oomblik van die hele reeks. Tot dusver was alles net teorie. Nou wys ek jou hoe Cowork werklik op jou eie rekenaar werk. Dit lees jou leers, dit trek die data uit, dit bou 'n spreadsheet en pak alles netjies in folders. Heeltemal op sy eie, terwyl jy iets anders kan doen. Dis presies daardie tipe vervelige, tydrowende roetinewerk wat niemand wil doen nie. En dis presies waar Cowork uitblink. As jy hierdie een demo snap, snap jy die hele punt van die reeks. So, kom ons begin. Ons sê vir hom, "There are 50 invoices in this folder. Create a spreadsheet with all the info from each invoice and sort it month by month. Also create a folder called Invoices 2026 and subfolders for each month. Save the invoices in the appropriate folders." En daar gaan hy. So, hy is aan die werk, so kom ek verduidelik vir jou die proses. Jy verstaan die taak. Jy weet presies wat gedelegeer moet word. Al jou fakture is in een leer. Dis meer as 50 verskillende fakture. Die doel is om een Excel spreadsheet te kry met al die besonderhede uit elke faktuur. Die fakture moet gesorteer word in subfolders per jaar en maand. Hoekom? Om dit met die hand te doen is 'n nagmerrie, presies die soort roetinewerk wat ons wil delegeer. Stap 2, jy gaan 'n working folder kies, soos wat ek vir jou in die vorige video gewys het. Kies jy die leer wat jy opgestel het en jy werk daar binne. Cowork het skryf toegang tot die regte plek, 'n working folder. 'n Cowork kan lees, skryf, wysig en delete binne daardie folder. Dit kan werklik op leers werk, attachment, plus knoppie, gaan reguit in die konteks en saam in die prompt. Claude kyk net daarna en gebruik dit vir dinge soos 'n screenshot of 'n verwysingsontwerp. Hoekom die verskil saak maak? As jy wil hê Cowork moet op leers werk, moet hulle in 'n mounted folder wees, nie 'n attachment opgelaai word nie. Stap 3, jy stel die permissions in en werk op 'n duplikaat. Cowork is gemagtig. Jou leers is veilig, kies die folder, 'n boodskap verskyn, jy gee Claude permission om die leers binne hierdie folder te verander. Kies always allow. Jy het nou gesien hoe Cowork op leers op jou rekenaar werk, maar die meeste van jou werk gebeur nie net in leers nie. Dit gebeur in die tools wat jy elke dag gebruik, gewoonlik in die cloud. In die volgende video wys ek jou hoe om connectors te koppel. Koppel Cowork aan jou gereedskap en ek wys jou hoe om Cowork toegang te gee tot waar jou werk regtig leef. Gmail, Slack, Notion en nog baie meer. Maak seker jy is ingeteken op Aitsa sodat jy dit nie misloop nie. Bye bye.